Nou, wat ons geleer het tot dusver met 'n gewone if, wat julle nog onthou van laas jaar, ons het dit net gou gerecap, is hoe om 2 opsies te doen, né? Ons kan 'n vraag vra en ons kry 'n ja of 'n nee. Maar ons het nog opsies nodig. Want soos wat as ons hierdie het, ons vra nie net, is daar genoeg voorraad in die snoepie nie, ons vra, is daar genoeg aanvaarbaar of te min voorraad in die snoepie. Genoeg is 20 of meer, aanvaarbaar is 10 tot 19 stok van, kom ons sê een of 'n chocolate of 'n Monster of 'n something, en 0 tot 9 is te min. Dit is soos 'n order stop urgently. Alright, so nou het ons 3 opsies, ons het nie net 'n true en 'n false nie. OK, so. Nou gaan ons kyk na dit. Ons begin met ander woorde met 'n logical test. Is A3 byvoorbeeld, Nelly, is A3 groter gelyk aan 20. En dan kry ons 'n value if true, dan gaan dit wees, wat is die antwoord? Genoeg, nee. OK. Value if false. Pause net daar en help my net gou hier. As hierdie ene, ons het nou gesê, is hy daar groter gelyk aan 20 is. So 20 is ingesluit, 21 is ingesluit, nee? Is 19 ingesluit? Nee. So alles hiernatoe, alles onder 20 is uitgesluit. Klaar as gevolg van die eerste toets. OK, onthou dit. Goed. Nou sê ons value if false, nou doen ons 'n tweede toets. Want ons het nie net 2 opsies, ons het 3 opsies. Nou moet ons nog 'n toets doen sodat ons ons ander 2 opsies kan doen. Want ons het nog 2 opsies oor. OK. So, weer 'n logical test. Is hy groter of gelyk aan 10? En jy sal sien ek sê nie tot by 19 nie, want ek het dit klaar getoets as gevolg van die eerste een. OK. Die eerste een het my klaar gehelp om dit outomaties te toets. Right. Dan, value if true, dan is daar aanvaarbare stock levels, anders is daar te min stock. OK, kom ons kyk hoe word dit geskryf in die actual funksie. Kyk aan die onderkant van die skerm. So mens begin jou funksie so, jy sê if A3 is groter gelyk aan 20, dan is jou value if true, genoeg aanhalingstekens. Jy sal sien, onthou nou net, ons het nou net count if gedoen, dit maak ons almal die mekaar. Jy het nie nou aanhalingstekens nodig rondom jou waardes wanneer jy groter as of kleiner as gebruik nie. OK. Goed, so, ons het net ons aanhalingstekens wanneer ons teks gebruik. Dan, value if false, begin ons nog 'n if om ons tweede toets te doen. En ons sê, is hy groter of gelyk aan 10? Dan, value if true is aanvaarbaar, value if false is te min. Alles wat onderstreep is, hierdie hele gedeelte, is in die eerste if se value if false. Sê vir dit. Want hierdie ene is die logical test, hierdie is die value if true, en hierdie is die value if false. Vir die eerste if. Nee. OK. Dan, hoekom sê die, wie kan vir my sê, hoekom het ons 2 hakkies wat toe is? Dan ons 2 funksies, nee. So die eerste hakkie behoort actually aan die tweede if. Hy maak eers hierdie binneste hakkie toe. En dan maak hy die buitenste hakkie toe. Right. Kom ons kyk as ons dit geskrewe moet analiseer en kyk wat gaan aan daar. As ons sê, daar is nou byvoorbeeld in A3 staan daar nou byvoorbeeld 15. As A3 groter gelyk is aan 20, gaan die antwoord, gaan hy vir ons 'n true of 'n false gee? Hy gaan vir ons 'n false gee, nee. So hy gaan na die false beentjie toe. Hy gaan, met ander woorde, as ons hier boontoe gaan kyk, as ons sê is hy groter gelyk aan 20, gaan hy hierdie skiep en hy gaan na die value false toe gaan. Gaan hy nou vir die tweede toets, is A3 groter gelyk aan 10? Sy value, is hy true of false? Hy is true, nee. So hy gaan nou na die true posisie toe. So die antwoord is aanvaarbaar.
Okay. Goed. Nou moet jy asseblief vir my in die handboek aktiwiteit 2 doen in Word.